Here, stuur nou u lig en u waarheid. Laat dit ons lei. Ons bring by u heilige berg, by u woninge. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word u geskenk van God die Vader en die Here Jesus Christus deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Ons skriflesing is uit die Evangelie van Johannes. Johannes 21 van vers 1 tot en met vers 14. Johannes 21 van vers 1 af tot en met vers 14. Daarna het Jesus weer aan sy disciples verskyn by die see van Tiberias. Dit het so gebeur. Simon Petrus en Thomas, wat ook Didymus genoem is, Nathanael van Kana in Galilea, die seuns van Zebedeus en nog twee ander disciples was daar saam. Simon Petrus sê toe vir hulle, ek gaan visvang. Ons gaan ook saam met jou, sê hulle vir hom. Hulle het gegaan en in die skuit geklim, maar daar die nacht het hulle niks gevang nie. Toe het al lig was, het Jesus daar op die strand gestaan, maar die disciples het nie geweet dat het hy is nie. Jesus vra toe vir hulle, mense, het julle nie iets gevang om te eet nie? Nee, antwoord hulle om. Hy sê toe vir hulle, gooi die net aan die regterkant van die skuit in, dan sal julle iets kry. Hulle het die net toe daar uitgegooi, en vanweer die groot klomp vis kon hulle hom nie weer intrek nie. Die disipel vir wie Jesus baie lief was, sê toe vir Petrus, dit is die Here. Toe Simon Petrus hoor dat dit die Here is, het hy sy hemp aangetrek, want sy boellyf was kaal en in die water gespring. Hulle was nie ver van die land af nie, net omtrent 100 tree. Die ander disciples het met die skuitjie gekom en die net met die visse gesleep. Toe hulle aan land kom, sien hulle vuurbrand en 'n stuk vis daarop lê. Daar was brood ook. Jesus sê toe vir hulle, bring van die vis wat julle nou net gevang het. Simon Petrus het toe in die skuit geklim en die net op die land getrek. Dit was vol groot visse, 153. En alhoewel daar so baie was, het die net nie geskeur nie. Toe sê Jesus vir hulle, kom eet. Nie een van die disciples het so ver gekom om hom te vra, wie is u nie? Hulle het geweet dat hy die Here is. Jesus kom toe, neem die brood en gee dit vir hulle, en net so ook die vis. Dit was al die derde keer dat Jesus aan sy disciples verskyn het, nadat hy uit die dood opgewek is. Tot sover uit die woord van die Here, gras verdor, blomme verwelk, maar God se woorde bly vir ewig staan. Kom, laat ons saam bid. Here, o Here, almagtige Skepper, ons Vader, ons dankie van harte vir die voorreg wat ons het om vandag in u huis te mag wees, om as gelowige kinders in u Vaderhuis by mekaar te kom, om saam te aanbid, saam te sing, saam te luister, saam te dink oor u grootheid, oor u genade, om u liefde te vier as verloste mense. Ons dankie, Here, dat u woord tot elkeen van ons kom en dat ons met vryheid u mag aanbid. Ons bid vir die mense, Here, wat in lande woon waar hulle vervolg word net omdat hulle glo. Ons bid vir hulle wat eiendom, vryheid en ja, selfs
hulle lewe op die spel plaas om in geloof te bly. Maar Heer, ons vra dat die evangelie onverhinderd die wereld sal bly ingaan. Ons dankie Here dat ons vandag saam, al is dit dan nou maar net 'n mens bepaalde dag, en al die ma's kan sê dankie, dag gewy aan moeders. Ons vra dat jy met elke moederhart sal wees. Die vreugde van kinders sien, van kinders hoor. Maar daar is ook die hartseer oor kinders wat ver van hier af is. Ons dankie vir tegnologie soos Skype wat dit moontlik maak om ook op 'n dag soos vandag mekaar te kan sien en te kan hoor, al kan ons mekaar nie ervaar en voel en drukkies gee nie. Ons bid Here vir die moederhart wat nog vandag by 'n grafie gaan staan, oor 'n kind wat so ver is dat eers by die wederkoms daar 'n wedersiens sal wees. Dat U ook daar troos en vreugde sal bring. Ons eer U Here. En ons vra dat U nou met ons sal praat. Ons luister gehoorsaam. Amen. Kom ons sing uit Gesang 475, bidden saam. Allerhoogste Hemelvader, lofgesange, prys U naam. Eerste en tweede verse, Gesang 475. Dit was al die derde keer dat Jesus aan sy disippels verskyn het nadat hy uit die dood opgewek is. Broers en susters, donderdag aand vier ons Hemelvaart. En vandag is dan die laaste Sondag van die Sondag wat binne die 40 dae val tussen die opstanding en die Hemelvaart. En ons gaan weer net kyk na Jesus op aarde in hierdie tussentyd. Johannes vertel in besondere detail wat gebeur en wat gebeur het. Hy vertel van die volgende keer wat Jesus aan sy disippels verskyn het. Die eerste keer was dit sonder Thomas en 'n vertrek met deure wat gesluit is. Die tweede keer was dit gewees
toe Thomas by is en Jesus hom uitnooi om aan sy wonde te vat, en Thomas sonder om aan die wonde te vat, gesê het, my Here en my God. En nou word nog so episode vertel. Die interessante is dat die disippels steeds nie weet wat om te doen nie. Steeds nie weet wat om te maak van die hele situasie nie. Hulle het die opdrag gekry om te wag. Hulle het die opdrag gekry om uit te gaan. Jesus het 2 keer aan hulle verskyn en vir hulle gesê, vrede vir julle. Na 3 jaar van opleiding saam met Jesus, is dit so dat die disippels steeds nie weet wat om te maak met die situasie waarin hulle nou is nie. Daarom sê Petrus, ek gaan visvang. Kan nie meer net sit en niks doen nie, weet nie wat om te doen met die hele situasie nie, dan gaan ek maar terug na dit wat ek ken. Saam met hom was Thomas, wat ook Didimus genoem word, Nathanael van Kana in Galilea, die 2 seuns van Zebedeus, en nog 2 disippels. En so gebeur dit, dat die 7 van hulle gaan visvang, en deur die nag werk en niks reg kry nie. Hulle is terug na dit wat hulle gedoen het, voordat Jesus hulle 3 jaar gelede in hulle lewens geroep het daar by die see van Galilea. En nou is hulle terug daar. En hulle is terug in die eie menslike stryd van elke dag. En wat met hulle gebeur, is dat niks gebeur nie. 'N hele nag spook en spartel hulle, en niks word gevang nie. Hulle kry niks nie. Dis eers as Jesus weer met hulle praat, wat daar iets in hulle lewens gebeur. Dat Jesus vir hulle ietsie sê wat nie sin maak nie. En toch doen hulle dit, en skielik maak dit sin. Die see is groot, die meer. Die boot is ergens op hierdie meer, en of jy nou die net links gooi of rechts gooi, dit is net so klein areetjie wat gedek word, die visse swem rond, en toch sê hy vir hulle, gooi dit aan die rechterkant uit, en as hulle dit doen, word daar skielik 'n groot vangs vastgevang in hulle net. So groot dat eintlik moes die nette skeur. Johannes sê vir ons 153 visse. En enigiemand wat belangstel in die simboliek van getalle, sal sê, hoekom jy soveel, en die antwoord is, jy is soveel, omdat dit is wat getel is. Daar is geen ander simboliese waarde daaraan, as dat Johannes in detail onthou, precies hoeveel visse daar gevang is. Daar is geen simboliese waarde daarin, dat soveel visse gevang is nie, anders as dis baie. 153. Gaan tel hulle, ons het, dis hoeveel gevang is. Johannes onthou ook ander detail. Hy onthou, en dit kan mens nou net skat, min of meer hoe ver hulle van die strand af was. Hy kan onthou, Petrus het sy hemp aangetrek, want sy boellyf was kaal. Hy kan onthou, hy kan in sy gedagtes sien, dat toe hulle op die strand kom, toe hulle soontoe geroei het, daar 'n vuurtjie was. Hy kan al hierdie dinge onthou om daardeur vir ons 1 ding baie duidelik te sê. En dit is, dit het werklik gebeur. Dis die prentjie wat ons ervaar het en dis hoe ons dit onthou, sê Johannes.
dan eet Jezus samen met hulle. En aan die einde daarvan sou dit dan gebeur dat Petrus 3 keer geleentheid kry om versoening te maak deur 3 keer te sê ek het U lief, dit omdat hy 3 keer gesê het ek ken hom nie. En van daar af het dinge dan anders begin gebeur. Ons sit, broers en susters, in ons lewens steeds met hierdie ding dat ons 2 millennia, 2000 jaar na die opstanding, ook nie altyd weet hoe om dit te hanteer nie, al word ons van geboorte af al as Christene in hierdie wêreld ingestuur. Daar's 2 maniere om in hierdie wêreld besig te wees. Die een manier is om met jou ou dinge, die menslike dinge besig te wees en na jou wete en jou kennis en jou manier van doen dinge te probeer doen. En die ander een maak nie altyd sin nie. Maar dis om dit na Jesus se manier te doen. Want Jesus het opgestaan. Wanneer Johannes sê, dit was die 3de keer al wat Jesus na hy opgewek is aan sy disippels verskyn het, wil hy sê, Jesus het genoeg kere, en dis belangrik, genoeg kere verskyn om uiteindelik hulle lewens ingrypend te verander. Hulle lewens sou nie weer dieselfde wees nie. Hulle sou gehoorsaam aan Jesus gaan. Petrus sou tot sy eie kruisdood toe Christus verkondig. En so ook met die ander disippels. Elkeen op 'n ander manier in hierdie wêreld besig gewees tot die dag van hulle marteldood. Elkeen anders as Johannes, maar Johannes self is ook gemartel in sy leeftyd. Jesus sê vir hom, gooi die net aan die regterkant uit. Doen dit op my manier. Doen die lewe op my manier. En in gehoorsaamheid aan Jesus is dit dan die lewe wat 153 visse oplewer. 'N oorvloed. Om dit te vertaal na vandag se terme toe. Wanneer ons besig is by die werk, op die sportveld, by die skool, waar ons ook al besig is, is daar 2 maniere om dit te doen. Ons manier, die ou menslike manier, of in gehoorsaamheid aan Christus. Die een wat opgestaan het. Dit beteken dat in 'n wêreld waar besigheid is besigheid, ons of kan sê besigheid is besigheid en dan presies net doen soos die res van die mense, of ons kan sê die besigheid is Christus se besigheid en daarom doen ek dit in eerlikheid, in opregtheid. Daarom werk ek met die waarheid. Daarom bly ek by die reëls van dit wat moet, nie die reëls van dit wat mense voorstel nie. In die wêreld beteken dit ook dat 'n ma op 'n sekere manier hanteer word. Want ons moet gaan kyk na dit wat op televisie aan kinders voorgehou word, opgedis word, dan is daar geen respek, geen liefde vir 'n ma nie. Is dit eerder 'n gehoorsame ouer as 'n gehoorsame kind? Dis die wêreldse manier van vandag. Of ons kan dit doen op Jesus se manier wat insluit eer jou vader en jou moeder. In die wêreld van vandag is daar geen respek vir die huwelik nie.
En ons kan sê, ek is niks anders as die wereld nie. Of ons kan sê, my huwelik rig ek in volgens Godse gebod. In getrouheid aan my lewensmaat is daar sekere dinge wat ek doen en ander wat ek net nooit doen nie. Jesus het opgestaan, broers en susters. Dit verander ons lewens ingrypend. Ons hoef nie ons lewens soos 'n Petrus aan evangelie verspreiding toe te wy tot die dag van ons eie kruis dood nie. Maar ons word daartoe geroep om ons self te kruisig. Altyd die minste te wees. Ons kruis op te neem en Christus daagliks te volg. Sy werklikheid is ons werklikheid en ons werklikheid is die werklikheid waarin Jesus Christus opgestaan het. Ja, die dood oorwin. En daarom kan ons nie aangaan soos die res van die wêreld nie, al is ons midde in die wêreld. Al is daar baie mense wat die skyn het van Christen wees, is dit in wat hulle doen, wat dit duidelik gaan word, of hulle Christus volg of nie. Dis 'n woord van waarskuwing aan elkeen van ons, om seker te maak dat ons gehoorsaam is soos Christus dit wil hê. Ons kan vandag hier uitstap, huis toe gaan, huis toe stap of huis toe ry, party net 'n enkie en ander baie verder, en by die huis kom, en dan het niks in ons lewens verander nie. Maar Jesus se geduld met ons sal nie ophou nie. Net soos Jesus genoeg kere verskyn het aan sy disippels om hulle te oortuig van sy opstanding en daarom te oortuig tot 'n nuwe lewenstyl, so is dit ook met Christus. Geduldig met ons tot ons lewenstyl inrig na God se eer. Kom ons doen dit, broers en susters, kom ons gaan nie terug na daai ander lewe toe nie. Kom ons gaan op die pad van Christus. Kom ons doen dit soos hy dit sê. Soos hy dit beveel. Hy het opgestaan en dit het 'n impak op ons lewens. Amen. Kom ons bid saam. O Heer, ons dankie vir die voorreg wat ons het om vanoggend in die huis te kon wees, na die woord te luister. Gee Heere dat ons dit sal gaan uitleef, môre en oormôre en tot op die dag van u wederkoms. Seën ons asseblief in ons verhoudings met al die mense rondom ons. Gee dat ons in ons verhoudings en in ons optredes u wil sal gehoorsaam. Ons dra nie op hulle wat siek is, Here, hier tussen ons, in die hospitale en in inrigtings, thuis. Ons vra, Here, dat u sal wees met elkeen wat siek is, na liggaam of gees. Dat u die nodige genesing sal bring, en daar waar dinge nie mag of kan beter nie, dat u berusting en vrede sal bring, en vreugde, vreugde in u genade, vreugde in die wete, dat selfs die slegste menslike toestand net tydelik is. Die ewige waarheid is 'n opstanding tot 'n ewigheid saam met u. Gaan ook met ons in hierdie week, Here, bewaar ons van alle onheil.
Seën ons in ons huise, hou ons veilig. Lei ons asseblief, Here, nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan U behoort die krag en die mag en die heerlijkheid tot in alle ewigheid. Amen. Kom ons sluit af, broers en susters, met die sing van Gesang 470, daarvan die eerste en die vierde verse, Gesang 470, vers 1 en 4. U Heere is ons koning, een wat met mag regeer en dit waarop volg. Vang naar die seën van die Here en gaan huis toe in vrede. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.